Goeiedag en welkom by die PPN span. Ons praat heel eers met Hannes oor die potjiekosdag. Goeiedag, liewe gemeente. Dit is vir my voorreg om vanmôre hier met julle te kan gesels oor 'n wonderlike geleentheid hier in die gemeente. Ons het dit verlede jaar baie geniet en ons wil julle almal uitnooi om weer hierdie jaar by te woon en die groep groter te maak. En dit is die Parke Gemeente se potjiekos kompetisie. Dit geskied op Saterdag die 14 November. Ons sal 8:00 die oggend begin tot so 1:00 die middag. 12:00 sal die beoordeling wees, so almal se potjies moet deur 12:00 klaar wees. Nou hoe neem ek deel aan hierdie potjiekos kompetisiedag? Dit is baie maklik. Jy gaan kerkkantoor toe en jy skryf in teen R50 per potjie. En dan kan jy maak net wat jy wil, want jy skenk jy eie bestanddele. En jy kom maak die potjie en dan is dit baie belangrik om daardie voedsel wat jy gemaak het te verkoop. Jy kan dit self verkoop of jy kan vir die kerkkantoor vra om dit vir jy te verkoop. Jy moet net asseblief vir die kerkkantoor sê hoeveel mense jy kan bedien uit die potjie. Dan wat baie belangrik is, jy moet jy eie drom en jy hout saambring om jy pot te maak. Dan gaan dit ons ook nie net pot te maak nie. Ons gaan 'n wonderlike dag hê met 'n paar mense wat vir ons gaan kom help om koffie en tee en koek te verkoop en ook koeldrank en dan gaan daar roomys ook wees en ons wil hê eens met die dag saam met ons kom geniet en dit 'n vreugdevolle dag maak. En ons het 'n R800 prys vir die eerste prys en ons het 'n R500 prys vir die tweede en ons het 'n derde prys van R300. So jy is baie welkom. Ons wil asseblief vra kom ondersteun ons. Ons gaan hierdie geld soos elke jaar tevore vat en ons gaan dit vir twee doele aanwend. Vir die eerste doel is vir die seniors se kersete, 50% daarvan en die ander 50% gaan vir diens van barmhartigheid. En ons kan almal 'n wonderlike bydrae maak in die gemeenskap. Sê vir baie dankie. Dankie Hannes. Dan drie ander goed waarvan jy vinnig moet weet. Dominee Jacques sal weer vir julle inligting gee daaroor, maar op Saterdag die 21ste November hou hy 'n paartjie praatjie in die jeuglokaal hier by die kerk, 6:30. Daar is 'n ete ingesluit en dit is R60 per kappel. Elsabie is by 'n projek betrokke in Joostenberg vlakte waar hulle op soek is na skoolbaadjies en skoolskoene vir die kinders. As jy kan help, kontak haar asseblief. En dan die laaste ding, onthou asseblief om jou Joshua na die reënkaartjies te koop. Baie dankie, geniet jou dag.